Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se spesiale deurkollekte gaan vir ons gemeente se senior bediening. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk net asseblief u bydrae senior bediening. Hierdie week is 'n heerlike bedrywige week by die kerk. Dit skop vanmiddag af 5:30 met die Grief Share se bekendstellingsgeleentheid. Maandagmiddag 5:00 is die kooroefening. Dinsdagoggend 10:00 is die bediening vir finansies se vergadering hier by die kerk. Woensdagoggend 10:00 is daar voorbidding by die kerk en Vrydagoggend 9:00 is die senior bediening se ontbyt waar hulle heerlike kuieroggend by die kerk gaan hê. Eerskomende Dinsdagoggend 10:00 is die bediening vir finansies se begrotingsvergadering by die kerk. Dinsdag 10 Maart 6:30 die aand is daar dan ook 'n kerkraadsvergadering. Ons vra asseblief u voorbidding vir hier bogenoemde vergaderings. Ons is alweer vol stoom aan die gang met die eerlikheidstafel, maar ons benodig asseblief enige bruikbare items waarvan u tuis ontslae wil van raak vir hierdie deurlopende fondsinsamelingsprojek. U kan gerus hierdie items by die kerkkantoor kom afgee gedurende kantoorure. Almal is baie welkom om te kom sniffel en te koop Maandag tot Vrydag vanaf 9:00 tot 12:00 in die binnehof by die kerk. Ons harte gaan uit na die familie en vriende van Una Gilliland wat oorlede is. Ons bid die Here se krag en vertroosting oor haar familie in hierdie baie moeilike en hartseer tyd. En dit is dan die einde van ons gemeentenuus. Mag u 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.